lees ons uit Genesis 2 vanaf vers 19. En die Here het uit die aarde geformeer al die diere van die veld en die voëls en die hemel en hulle na die mens gebring om te sien dat hy hulle sou noem. En onder andere was die slang een van hulle wat aarde toe gekom het. En die slang en die vrou het so 'n bietjie 'n woordewisselingie gehad of 'n geselsie, so agteraf geselsie gehad waar die man nie van weet nie. Dit gaan baie keer in ons lewens dieselfde dat ons 'n agteraf geselsie het en dan kom dit dan backfire en dan kry ons bakslag. En dan wat doen ons dan? Is nie ek nie, is hy, is nie ek nie, is hy. Nee, wel, ek was nie daar. Ek is verlei, ek is mislei, ek is oor my geloop. Dat sê die Bybel verder vir ons. Toe sien die vrou dat die boom goed was om te eet en dat hy 'n lus vir die oë is. Ja, 'n boom wat 'n mens kan begeer om verstand te kry. En verder die skrif sê hierso dat die slang het die vrou verlei. Maar dit gaan nie oor die slang wat haar verlei het nie, dit gaan oor die ongehoorsaamheid van die mens. Die mens was ongehoorsaam geweest en gedink die Here het ons nou net 'n storie. Ons is dieselfde. Jy hoor die waarheid en dink jy is 'n storie, dan hoor jy die leuen, dan gryp jy met alles wat jy het. En jy aanvaar die leuen, jy glo die leuen, jy doen die leuen, jy leef die leuen, maar die waarheid wil jy nie leef nie. Die waarheid wil jy nie aanvaar as die werklikheid nie. Kry jy pak slaap, dan is dit iemand anders se skuld. Ooit in jouself, dan is dit die baksteen wat in die pad was. Dit is nie jou skuld dat jy nie gekyk het waar jy loop nie. Nou vanaand gaan ek 'n demonstrasie doen. Maar en dan gaan jy by my kom slaap. Binne in die sak. OK. Nou wil ek, julle moet nou vir my sê wat dink julle is binne in daai sak. Ek sal sê dis 'n vrug. Wat 'n vrug? Sê vir my wat 'n vrug dit is. Appel. Appel. OK. Right, wat nog? Lemoen. OK. Peer. Die sak. Wag, ek kan nie so vinnig dink nie. Wat sê julle? Typies vroue mense, laat ons altyd nie moeilikheid beland. Ons het oor ons het ja, dis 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 keer. Ek gaan nie my preek vooruit. Dit is my preek 3 minute en nie 5 minute. Okay, wat nog? Wat se vrug is daar nog? Wat dink julle is dit nog? Kokonut. Hoe spel hulle dit? Sinat. Sinat.
Selfsug. Ek weet nie of dit is spel nie, so gaan ek nie vanaand kyk nie. Steel. Die regte woord daarvoor is begeer jou naaste se vrou. Wat van die ongetroude is saam by en dit is ook ons verkeer. Sonde. Wat is sonde is dit? Geen maar die woord het sê ek ons kry. Kom mense, wat sal nog? Dis nie 'n sonde nie, maar ja, dis 'n oortreding. Ja. Dis 'n oortreding. OK, ongehoorsaamheid, OK. Egbreek. Baie, wat sê jy is? Is alles so ver reg? Kom net. Vriendskap, OK? Daar's een wat ons almal miskyk. En ek kry 'n versie in die Bybel wat nogal skokkend is.
Elkeen wat sy broeder haat, is 'n moordenaar. Dis hoe ernstig die Bybel is. En ons dink dit nie, ons besef dit nie. Ag, altyd is jy, ek kan hom nie verdra nie. Die Bybel sê hy is 'n moordenaar. Net so goed as ook 'n mens wat versteek kan doen. Sal daar geen verskil nie. En dis gebeur in die kerk. Ons kinders van die Here wat in die kerk sit, gebeur dit elke dag. Omdat ons nonchalant net aangaan. Die lewe is mos maar lekker, ons gaan maar net aan. Maar ons lewe nie regtig vir die Here vir ons wil hê, vir die Here vir ons in stoor het. Want sê die woord ook hierso, my kinders, laat ons nie lief hê met woorde of met die tong, maar met die daad in die waarheid. Liefde kom uit die hart uit, nie van die tong af nie. Ons het weer eens kinders van die Here, so gesegde. Dit maak ou amper siek. Want dit, as iemand met jou praat en jy sê, kom aan, dan sê jy, I love you. Jy sê dit as jy mag van gewoonte uit, jy sê dit nie omdat jy dit regtig bedoel. Pa en kind, seun en wat ook al. Jy sê dit net, ag, I love you, of ek is lief vir jou, maar jy bedoel dit nie regtig in die hart uit. Die ander probleem wat ons ook het is, iemand met 'n probleem na jou toe kom, en sê, hoor jy, ek sal vir jou bid. Wat gebeur? Bid jy vraag dit so? No word, jy sê dit met die mond, ek sal vir jou bid, maar jy loop weg en jy begeer daarvan. Nou en dan en onthou jy, dan sê jy, ek het ook wel gebedjie omsê. Dit gebeur ook algemeen, van ons, van die mense in die kerk. Ek ken die mense in die kerk, ek het nie veel meer mense buiten die wêreld te doen nie. Maar dit is algemeen, dat ons net een sê ding het, net om iemand gelukkig te voel, of om iemand te voel, ach nee, wat is alright. Dan dink hy, daai ou maak staat op jou gebed. Hy maak staat daarop, dat jy vir hom sal bid, want bid jy nie vir hom nie. En dis wat, van die volgende ook gesê, jy bid en jy bid en jy kry nie, want, ons ondersteun mekaar en ons dra nie mekaar sy laste regtig soos wat dit moet wees. As ons mekaar sy laste gaan dra, dan gaan julle sien wat sy persoonlikheid verskil van aan mense kan kom. Want almal van ons het laste. Wie het nie laste nie, steek op julle hande en sien, wie het nie laste nie. Nie een van ons kan hande opsteek. Want ons almal dra ons eie laste. Plaas dat ons dan by die Here se voete neersit, omdraai en aangaan in jou pad loop. En nou vat jy jou pakkie en dan sit jou neer. Sê, Here, daar is my pakkie, asseblief, vergewe my, verlos my, en wat ook al die geval moet wees. As jy opstaan, dan tel jy die pakkie op, en sê, nee, die Here, die tyd vir my pakkie, nee, ek maak homself weer terug. Sê, jy maar neer, arm, en loop. Hoor, en dan kom hy selfe probleem weer jou pak. En sê, maar Here, ek het die pakkie daarna weer jou verlos. Intussen tyd het jy weer teruggevat, want jy vertrou nie op die Here nie. Jy wantrou die Here om vir ons dinge te doen, wat het regtig moet oplos, of uitsorteer, of hoe dit ook al mag wees. Want ons kort allemaal die woord van sê, geloof is hoe groot? Soos 'n akkerboom maar buite. Nie is na binne jou mosterdsaad. In 'n mosterdsaadjie ons het al behandel. 'N mosterdsaadjie is klein. Dis een van die kleinste saadsoorte wat daar is. En hy word een van die grootste bome wat daar bestaan. En dis hoekom die Here sê, as ons geloof soos 'n mosterdsaadjie kan wees. Net 'n klein bietjie geloof. Geloof in aksie kan 'n berg regtig versit. Maar ons glo dit nie. My geloof, jy sê, ek praat hier voor as van geloof, maar my geloof, ek het redelijk geloof, maar om vir 'n berg te sê, werk jy in die see, is nie makkelijk nie, maar dit is moontlik. En deur die krag van die Here, wat die Here ons gee, kan ons dit almal doen. En ja, daar is my storie klaar vir julle. So, kom ons kry geloof, kom ons werk aan ons geloof, ons werk aan ons liefde, want geloof en liefde is magtig. Kan alles in ons lewe verander. Iemand wat 'n getuie wil bring vanaand? Ek gaan namens Alida getuig, sy sal nie opkom om te kom getuig nie. Of wil jy opkom en kom praat? Ons is nou verlede week in Johannesburg by my maale, en ons kom by so'n vlooimark in Johannesburg in. En toe ons ingeloop kom, toe is daar 'n tent aan die regterkant, en op die tent se voorkant staan daar spiritual healing, staan op die tent geskryf. En ons loop in en Alida het so seer, sy wil nie in die kar uitkom nie. En dan loop ons en die ou kom na toe, sê vir haar, mevrou, kan ek, moet ek sê, kan ek vir jou bid, want dit lyk my of jy baie moeilik loop. Of nee, kom saam by tent toe, en dit lyk of jy moeilik loop. En ek sê vir hom, nee, dank jou, stel nie belang nie. En ons loop verder. Nou loop ons en dis groot vloei, maar nou loop ons so deur in sy sikkel. Nou staan ons, dan sit ons en ons loop en ons gaan so in. En ons kom toe terug, en sy moet so klein waterfonteinkie, en ek sê vir haar, ok, wag net nie met die fontein, dan haal ek vir die bakkie na, kom ek nou terug.
En ek kom terug, maar ek sien hy vrou van die skraal. Ek ken so glimlag op haar gesig. Ek dacht nou, wat gaan nou met Alina aan? En ek sê vir haar, wat sê, jy gaan nie geloof nie, my nie gekeer niks. Ek sê, hoe so, sy sê, dat die raai wat ons gekeer het, ons ingekom het. Ek sê, ja, sy sê, hy is een kind van die Here, hy kan met jou gekom, toe sy mevrou, ek moet veel bereer, sy het my hand op jou kneel he. Toe is dit een tent waar hulle genezing doen. En ons kyk met klap, ek kyk met klap, het in spiritual healing, ek dacht, is hierdie fortune teller, wat die oude story wil kom vertel. Ongehoorsam, as ons die eerste keer geluister het, dan sê die hele pad geloof op my pijn. Maar ja, ons is ek was ongehoorsam. Natuurlijk het die reaksie wat ons optree. En daar sê tot op die naam, en sy sê vandag net vir my, sy sê, wil ek nie kijk, my knie is regtig lekker, hy voel goed. Sê van, ja, nou weet ons al, ongehoorsam, maar luister na die stem van die Here.